ek het vroeg in die 1990s begin met 'n basiskudde op die Bonsmaras. Danksy baie genade is ons waar ons vandag is met 'n suksesvolle stoet en 'n suksesvolle boerdery. Middag, ek is Martiens Afling van Afling Bonsmaras. Ons is al langer as 25 jaar in die Bonsmara bedryf. Ons het die afgelope 11 jaar saam met Hayfield veiling gehou. Ons wil van die geleentheid gebruik maak om vir Niels en sy familie dankie te sê. Niels hou hierdie jaar sy algehele uitverkoping van sy Bonsmara stoet en dit is die hoofrede hoekom ek besluit het om op my eie veiling te hou. Ek staan hier tussen die dragtige verse. Dis die nuwe genetika van ons stoet. Genetika is afkomstig van uit die AG kudde uit Sernik, Paul Marie, Benjamin Bos, Chris Visser. Ons is baie opgewonde om die pad vorentoe aan te gaan met hierdie verse en die toekomstige koeie. Die vroulike diere is aangepas in die omgewing. Dis produktiewe diere wat met groot vrymoedigheid aangebied kan word vir die volgende koper. Hierdie jaar in 2021 hou ons op ons eie veiling op die plaas welkom spruit.